Ek het die gewoonte wanneer ek op pad terug is huis toe van Pretoria af, ek die ruit van die motorvoertuig oopmaak so 'n paar kilometer voor die huis. En ek doen dit vir 'n spesifieke rede. Dis amper 'n rituele handeling wat ek het. So 'n simboliese betekenis. Ek het die geneigtheid om so 'n paar kilometer voor die huis die bagasie wat ek deur die dag opgetel het en op my rug gesit het, net te begin sorteer. Sekere bagasie gaan ek môre weer moet hanteer. Daar's sekere administratiewe sake wat afgehandel moet word, sekere dinge wat ek nog moet hanteer, mense wat ek nog moet sien. En dan's daar sekere bagasie wat ek opgetel het, wat ek onnodig saam met my dra. Dis goed soos skuldgevoelens, of wat ander mense dalk van my dink. En dan, wat ek doen is, ek maak die ruit oop, en ek laat hierdie bagasie by die venster uitwaai. Want ek wil nie onnodige bagasie op my gesin pak nie. Dan as ek by die motorhuis uitstap, los ek al die ander bagasie wat nog hanteer moet word in die motorkar vir môreoggend, wanneer ek weer werk toe ry en dit weer begin sorteer. En dan stap ek amper ligvoets by die huis in. En dit het my dadelik laat dink in Johannes 3:16. God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enigste seun gegee het, sodat almal wat in hom glo nie verlore sal gaan nie. Hy het al ons sonde, skuld, laste op hom geneem, sodat ons as verlostes, nuwe mense kan lewe. Ek en jy is veronderstel om ligvoets deur die lewe te gaan. Ek dink nie God wil onnodige bagasie op ons skouers pak nie. Maar ons sing dit mos in die lied. Lig is sy las en sag is sy juk. God wil nie onnodige bagasie op ons hê nie. Hy wil die beste vir ons hê. So ek gaan van jou vra, dat wanneer jy partykeer dalk swaar voel, omdat jy onnodige bagasie saamdra, maak jou venster oop en laat dit uitwaai. En die bagasie wat jy moet saamdra, moenie dit onnodig op jou gesin oplaai nie. Onthou, Jesus Christus het jou verlos van sonde en skuld. Jy kan lewe as 'n nuwe mens. Kom ons bid saam. Ons dierbare God, Hemelse Vader, ons dankie dat ons tot U kan bid en met U kan praat. Dankie ook, Here, dat ons mag weet dat U Seun Jesus Christus vir ons gegee het, dat hy alle sonde en skuld op hom geneem het, sodat ons as verloste mense in vrede kan lewe. Help ons ook, Here, dat hierdie wete ons sal dryf, sodat ons nie onnodige bagasie saam met ons sal dra of op ons gesinslede sal pak nie, emosionele bagasie, sodat ons as vry, verloste mense kan lewe en kan deel in hierdie verhouding wat ons met U het. Ons bid dit alles in Jesus Christus se naam alleen. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het hier by die kerk aanlyn. Indien dit vir jou moontlik is, jy weet al, deel hierdie evangelie met ander. En as jy dalk op pad is vanmiddag huis toe, maak dalk gebruik van hierdie simboliese ritueel wat ek het. En maak net die venster oop en laat die onnodige bagasie net by die venster uitwaai, sodat jy ligvoets by die huis kan instap. Tot 'n volgende keer.